Welkom terug bij Oordenking, laatste een vir hierdie jaar, en dit was vir my vooral lekker om hierdie jaar saam met jou te kuier. Baie dankie dat jy ingeskakel het, ons ondersteun het, en dankie dat jy jou verhouding met Jesus so ernstig opneem, om selfs hierdie moeite te doen om bietjie in te skakel. En mag jy, jou gesin, jou familie, regtig 'n wonderlike 2018 beleef. Nou, voor ek tot sien sê vir hierdie jaar, nog een versie wat ons hierdie jaar saam deel, wysheid uit Spreuke uit, en weer eens bietjie harder een, om die jaar mee af te sluiten, om ons net so bietjie te laat regop sit voor ons die nuwe jaar ingaan. Nou, as jy ooit die gesegde gehoor het, spyt kom altyd te laat, dis nie jou oupa of jou ouma wat met dit opgekom het nie, dis nie jou ma of jou pa wat iets slim was en met hierdie wyse woorde uitgekom het nie, het kom uit Spreuke uit. Spreuke 16 vers 25 sê, dit kan lyk of 'n mens reg lewe, agterna gesien is dit die pad na die dood. So dis eintlik spyt kom te laat. Vir nou lyk het of die lewe reg is en jy dink, ooh, ek doen nou die regte ding en dan na rukkie sien jy, sjoe, dit was die verkeerde besluit wat ek ooit geneem het, om daai werk te neem, om vir daai verhouding nee te sê, of om uit daai huwelikheid te klim, of wat ook al, want vir nou wil ek net my eie wil laat geskied, en spyt kom altyd te laat. Partykeer lyk 'n ding nou vir ons lekker, en veral hierdie tyd van die jaar, groot partytjies, groot feesvieringe, vuurwerke, en klomp dinge, en jy kan dink, man, is lekker, en dan, môre, is jy spyt. Spreuke sê, onthou dit, wanneer jy uitgaan vandag, uitgaan vanavond, môre, wanneer jy die nuwe jaar ingaan, nie laat spyt die volgende dag op jou voorstoep vir jou staan en wag, en denk, as ek maar net geweet het nie. Ons weet, Spreuke sê, dit wat partykeer nou reg lyk, is nie die regte ding nie. So, vra vir wysheid, vra vir onderskeiding, en vra dat die Here jou daarin lei. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat ons keuses het. Dankie dat ons weet, maar U is saam met ons, en elke keuse wat ons maak, het 'n effek op die toekoms, maar die grootste keuse wat ons kan maak op ons toekoms, is om U aan te neem as ons saligmaker, ons verlosser en ons raadgewer. Dankie dat U ons wil help, vir ons wysheid wil gee. En dankie dat ons hierdie behoefte en hierdie begeerte het om in U wil te leef. Here, dit maak ons nie hierdie faal, armsalige mensies wat nooit glimlag nie. Nee, om in U wil te leef is juist wanneer ons met blydskap, met breë glimlag te kan leef. Want wanneer ons in U wil leef, het ons al die rede om te glimlag en te lag en die lewe te geniet. Mag ons vandag besef dat alles wat nou vir ons lekker lyk, nie altyd reg is nie, en mag ons die kennis en die wysheid hê om te kan onderskei tussen dit. Ons prys en ons eer U daarvoor, in Jesus se naam. Amen. Dankie, en weer eens dankie dat jy hierdie jaar by ons ingeskakel het, so ondersteun het. Mag jy 'n wonderlike nuwejaarsdag hê. Daar's dienste, daar's nog steeds 'n diens Sondag, en as jy miskien by 'n kerk, 'n oggenddiens of 'n middernagdiens om die jaar net op die regte manier af te sluit en die nuwe een in te gaan, baie sterk. En mag 2018 'n wonderlike geseënde jaar vir elkeen van julle wees. En ons kuier binnekort weer. Totsiens.